Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En ek wil graag vandag vir jou vra, wanneer laas het jy die mense in jou lewe net vir hulle gewys jy waardeer hulle? Net miskien daai boodskap of daai oproep vir hulle net gesê, luister, baie dankie vir dit wat jy in my lewe vir my beteken. Ek dink aan jou, ek bid vir jou. Wanneer laas het jy dit gedoen? Ek dink almal van ons is skuldig daaraan. Ons hardloop so by mekaar verby. Die lewe is so vinnig gejaag dat ons eintlik vergeet om net vir daai mense in jou lewe. Dit kan jou ouers wees, dit kan vriende, vriendinne wees, kollegas selfs, en selfs jou vriende in Christus, jy weet, jou kerkvriende. Hulle net na hulle toe gaan, of soos ek sê, selfs 'n boodskap stuur en sê dankie vir jou vriendskap of baie dankie vir jou gebede. Paulus skryf in 1 Tessalonisense 1 vers 2 dat ek dank my God wanneer ek aan julle dink. En dieselfde staan ook in Filemon 1 vers 4. En dis nie te sê dat met al daai mense het jy nou so 'n sterk band nie, maar daar is tog 'n band tussen julle. Of dit nou sterk is of nie, daar is 'n band. Ek dink ons almal, daar is 'n band tussen ons almal. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons vir mekaar laat weet, maar luister, jy beteken iets vir my. En ek bedoel dit nou met die grootste liefde en grootste respek, dat jy het betekenis in my lewe. En ek sê dankie daarvoor. Dit is vir my so kosbaar, ek wil hierdie met julle deel. 'n Vriendinnetjie van my wat ek ontmoet het, het eergisteraand stuur sy vir my 'n boodskap en net sê hoe waardeer sy dit dat ek haar help met notas en dat ons sulke gesprekke kan hê rondom God se woord. Sy sê net sy kan nie vir God genoeg daarvoor dankie sê nie. En weet jy hoe laat dit my voel? Regtig, dit laat my voel, maar weet jy, ek heg waarde in haar lewe. En dis nie dat daar iets romanties tussen ons is nie, glad nie. Dit is net 'n gesonde vriendskap. Boeties en sissies in Christus. En ek het ook al agtergekom dat, ek dink dit was ook, as ek dit nou nie mis het nie, hierdie naweek, wat ook nou al 'n rukkie verby is, wat ek gaan kuier het by vriende. En ek wil hulle gesê het, weet julle wat, ek waardeer dit so baie dat julle julle huis vir my oopstel. Baie dankie dat ek sommer net hier kan 'n bietjie kuier saam met julle. Weet julle wat, daai ervaring wat jy beleef van hoe hulle dit waardeer, hoe hulle voel, maar weet jy, sjoe, kyk net hoe waardeer hy dit, en ons doen nie eers eintlik veel nie. So dit wys net weer eens, kind van God, dat om net mekaar te waardeer, om te gee vir mekaar, en daarmee sê ek nou nie, jy weet, jy moet by elke persoon gaan braai en kuier tot laat aan toe nie, maar daai respek en daai waardering, dis al wat 'n mens vra. Ja, ons kom nie altyd met almal oor die weg nie, maar ons kan tog vir almal respekteer, of wat sê ek? Kom ek bid vir ons. Here, ek wil eerstens dankie sê vir die mense in my lewe. Daar is soveel mense wat in my lewe is. Met party van hulle praat ek nie baie nie, met party praat ek op 'n daaglikse basis, maar dankie vir die rol wat hulle in my lewe speel. En Here, bo dit als, dankie dat U hierdie mense in my lewe geplaas het. En selfs elke een wat hierdie boodskapies elke dag luister. Vader, al praat ons nie altyd nie. Liewe Here, ek sê vir U dankie dat hulle die pad saam met my stap. En ek bid dat hierdie boodskap, liewe Here, 'n verskil sal maak in hulle lewe. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen.